Goeiemôre aan die feinge luisteraars. Ons woord vandag vir die 30de Desember kom uit Johannes 14 uit. En wat my so wonderlik is, is vir oggendse skrif is vir ons so 'n afsluiting vir hierdie jaar. Dat ons hierdie hele jaar net bymekaar kan vat en kan sê, wat was die belangrikste wat ek hierdie jaar gedoen het? En kom ons toets onsself, ons het by hierdie plek uitgekom het. Jesus sê toe: Laat ek dit so stel, ek is die pad en my Vader die adres. Wie hierdie pad loop, kom by die ware lewe uit. En as iemand 'n ander pad loop, sal hy nooit by my Vader uitkom nie. En ver oggend terwyl die voeltjies so sing en die dag se so breek, besef ek net weereens hoe lief God ons het. In eden sê hy vir hulle: moet van hierdie een boom nooit eet nie. Moenie eers aan dit raak nie. Die boom van kennis goed en kwaad. Vir Moses sê hy: Ek gee vir jou hierdie keuse tussen die lewe en die dood in Deuteronomium 30. Hy sê: Maar kies die lewe sodat jy in jou nageslag kan lewe. Hy sê daar maak my die middelpunt waaroor jou lewe sal draai. En dan kom Jesus hier en hy kom wys vir ons. Hoe lief God ons het. God stuur vir ons net een redder. Hy sê vir ons moenie eers iets anders probeer nie, moenie eers 'n ander pad probeer nie, want jy gaan verdwaal. Hy sê net my seun gaan vir jou die redding gee. En dit is wat Jesus ook daar sê. Hy sê kom ek stel dit so. Hy sê ek is die pad. En dan is die vraag vir oggend is ons op daardie pad? es ons op die pad wat Jesus ons lei. Want as ons hom volg en ons bly naby hom, dan sal ons by die plek uitkom van lewe en oorvloed. Dan sal ons nie eendag eers die ewige lewe hê nie, maar al van die oomblik af wanneer ons besluit het om daardie pad te stap, die pad wat hy vir ons uitgeloop het. En is dit nie amazing om te weet dat Jesus vir ons die weerde allerrosa gestap het nie. Met ander woorde die kruisigingspad. Dat ek en jy dit nie hoef te stap nie, maar dat ek en jy ons kruis elke dag kan opneem en daardie pad loop. Net om te sê, Here, ons aanvaar op hierdie pad is dit die pad wat U vir ons uitgelê het na Vader God toe. En weer soos gister, ons het 'n vaste adres. Ons het nie 'n adres wat skuif nie. En daarom moet ons nooit eers probeer om iets anderstes te doen nie. Ek onthou een middag op 'n Vrydagmiddag laat net so voordat ons um, 'n dankseggingsdiens gehad het wat ons altyd Vrydag aande gehad het. Toe kom 'n vrou na my toe en ek het haar nogal lank terug gesien in die kerk, maar ek was nie van die wat altyd op jou keuse is oor kerk toe gaan nie. In elk geval en sy kom met 'n klomp boeke daaraan. En sy kom sit voor my. En ek sien hierdie boeke is new age boeke. En sy sê vir my maar sy wil net vir my hierdie goed wys, maar wat sy nie weet nie, ek het lankal hierdie goed geleer, so ek weet wat dit is. En ek het haar so gekyk en ek het vir haar gesê jy het nogal swaar gedra aan al hierdie boeke. Ja sê sy vir my want sy wil vir my alles wys en um, sy het by hierdie plek uitgekom wat vas soveel vryheid gee. En ek het haar so gekyk en ek het vir haar gesê Jy vra vir my wat dink ek van dit? En ek sê vir jou, jy was nog nooit wedergebore nie. En daardie vrou was vir my so so kwaad gewees. En ek het vagg sê, weet jy hoe kom sê ek vir jou jy's nie wedergebore nie. Want die woord van God sê Jesus self het gesê en ek noem die naam Jesus self het gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. En dit is wanneer ons na al hierdie ander goed begin kyk, wat ons verdwaal raak. En dan kan ek weer net met liefdes vra en sê, is ons dan werklik wedergebore? As ons al hierdie ander goed ons teen mekaar maak en ons kop omkrap en dan loof ons net die Here en sê, dankie Here, dat U net vir ons die een pad gewys het. En veral kan ons kom en ons kan sê dankie Jesus dat dit net U bloed is wat ons sonde kan vergeef. wat ons kan red van die ewige dood. en dankie Jesus dat ons net u liggaam hoef te eet sodat daardie innerlike wonde van ons genees kan word en ons fisiese wonde. as jy vandag op enige pad loop of jy draai af in 'n pad en jy ry in daai pad af dink net aan een iets. dankie Vader dat u my so lief het dat U vir my net hierdie een pad gegee het om te kan loop. En dankie dat Heilige Gees binne my is om vir my te wys hoe om te lewe op hierdie pad. En dankie Jesus dat ek U kan volg tot in die adres nie net in die hemel nie, maar tot binne God se vaderhart.